Esegiël, hoofdstuk 34. En die woord van die Heere het tot my gekom en gesê, Mensekind, profeteer teen die herders van Israël. Profeteer en sê vir hulle die herders, so spreek die Heere Heere, wee die herders van Israël wat aan hulle self weiding verskaf. Moet die herders nie die skape laat wei nie? Julle eet die vet en beklee julle met die wol, julle slag die vetes, maar die skape laat julle nie wei nie. Julle versterk die swakkes nie, en maak die siekes nie gesond nie. En die wat gewond is, verbind julle nie, en wat weggedryf is, bring julle nie terug nie. En wat verlore is, soek julle nie. Maar met strengheid heers julle oor hulle en met hardheid. So het hulle dan verstrooid geraak, omdat daar geen herder was nie. En hulle het die voedsel geword vir al die wilde diere van die veld en het verstrooid geraak. My skape dwaal rond op al die berge en op al die hoë heuwels. Ja, oor die hele oppervlakte van die aarde is my skape verstrooi, sonder dat iemand na hulle vra of hulle soek. Daarom, o herders, hoor die woord van die Heere. So waar as ek leef, spreek die Heere, Heere. Gewis, omdat my skape 'n prooi geword het, en my skape as voedsel gedien het van al die wilde diere van die veld, omdat daar geen herder was nie, en my herders na my skape nie vra nie, en die herders aan hulle self weiding verskaf, maar my skape nie laat wei nie. Daarom, o herders, hoor die woord van die Heere. So sê die Heere, Heere, kyk, ek het dit teen die herders, en ek sal my skape van hulle hand eis en maak dat hulle geen skape meer oppas nie, sodat die herders aan hulle self nie meer weiding sal verskaf nie. En ek sal my skape uit hulle mond uitruk, sodat dit hulle nie as voedsel sal dien nie. Want so sê die Heere, Heere, kyk, hier is ek, en ek sal na my skape vra en vir hulle sorg. Soos 'n herder vir sy trop skape sorg op die dag as hy onder sy verspreide skape is, so sal ek vir my skape sorg, en ek sal hulle red uit al die plekke waarin hulle verstrooi is, op die dag van wolke en donkerheid. En ek sal hulle uitlei uit die volke en hulle versamel uit die lande en hulle bring in hul land. En ek sal hulle laat wei op die berge van Israël, in die klowe en in al die bewoonbare plekke van die land. Op 'n goeie weiveld sal ek hulle laat wei, en op die hoë berge van Israël sal hulle weiplek wees. Daar sal hulle lê op 'n goeie plek en wei in 'n geil weiveld op die berge van Israël. Ek self sal my skape oppas, en ek self sal hulle laat lê en rus, spreek die Heere, Heere. Die wat verlore is, sal ek soek, en wat weggedryf is, sal ek terugbring, en wat gewond is, sal ek verbind, en die siekes sal ek versterk, maar die vetes en die sterkes sal ek verdelg. Ek sal hulle oppas, soos dit reg is. En wat julle aangaan my skape, so sê die Heere, Heere, kyk, ek sal oordeel tussen skape en skape, die ramme en die bokramme. Is dit vir julle nie genoeg dat julle die goeie weiveld afwy nie? En moet julle die oorige van julle weiveld met julle pote vertrap? En moet julle die helder water drink, terwyl julle die wat oorbly met julle pote troebel maak? En moet my skape afwy wat met julle pote vertrap is, en drink wat met julle pote troebel gemaak is? Daarom so sê die Heere, Heere vir hulle, kyk, hier is ek, en ek sal oordeel tussen die vetskape en die maarskape. Omdat julle al die swakkes met skof en skouer wegdruk en met julle horing stoot, totdat julle hulle uitgejaag het. Daarom sal ek my skape red, sodat hulle nie meer 'n prooi sal wees nie. En ek sal oordeel tussen skape en skape. En ek sal een enkele herder oor hulle verwek, en hy sal hulle laat wei, naamlik my knegg Dawid. Hy sal hulle laat wei, en hy sal vir hulle 'n herder wees. En ek, die Heere, ek sal vir hulle 'n God wees, en my knegg Dawid 'n vors in hulle midde. Ek, die Heere, het dit gespreek. En ek sal 'n verbond van vrede met hulle sluit, en die wilde diere uit die land laat verdwyn,
en hulle sal veilig bly in die woestijn en slaap in die bosse. En ek sal hulle in die plekke rondom my heuwel tot 'n seën maak en die stortreën laat val op sy tyd. Stortreëns van seën sal dit wees. En die bome van die veld sal hulle vrugte gee en die land sal sy opbrengs gee. En hulle sal veilig wees in hul land. En hulle sal weet dat ek die Here is, as ek hulle juk skeie stukkend breek en hulle red uit die hand van die wat hulle diensbaar gemaak het. En hulle sal nie meer 'n prooi vir die nasies wees nie, en die wilde diere van die land sal hulle nie opeet nie, maar hulle sal veilig woon sonder dat iemand hulle verskrik. En ek sal vir hulle plante van naam verwek, sodat hulle nie meer deur hongersnood in die land weggeruk sal word nie, en die smaad van die nasies nie meer sal dra nie. Maar hulle sal weet dat ek die Here hulle God met hulle is, en dat hulle die huis van Israel my volk is, spreek die Here, Here. En julle is my skape, die skape van my weide. Julle is mense. Ek is julle God, spreek die Here, Here.